Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is klaar met die reeks oor die woorde van Jesus direk aan my en jou. Ons het vir 'n jaar lank gekyk na woorde direk van Jesus. En ons het besluit hierdie laaste 2-3 dae, kom ons vat net van die grootes, van die special woorde wat Jesus vir ons sê. So, Johannes 15:5, een van my favorites. Hy sê: "Stel julle dit goed voor. Ek is soos 'n druiwestok. Julle is soos takkies. Sonder die druiwestok beteken die takkies tog niks nie. Net so beteken julle ook niks sonder my nie. Leef elke oomblik van die dag in afhanklikheid van my. Ek sal dan elke oomblik by julle ook wees. So sal julle vir God 'n vrugbare lewe kan lei." Soos ek sê, hierdie is vir my 'n kern. Dis net so belangrik. Ek is niks sonder hom nie. Hy is die wynstok, ek is die loot. Sonder hom kan ek nie vrug dra nie, kan ek nie lewe. Ja, ek kan baie goed doen, ek kan baie besig wees, ek kan baie jaag, ek kan baie by mekaar maak. Maar is die vrug nie. Dit het nie ewigheidswaarde nie. Dit verander nie altyd lewens nie. Dit beïnvloed nie mense diep nie. Dit is net nog mens, is net nog aards. As ons bonatuurlike krag wil hê, as ek en jy bonatuurlike wêreldsverandering wil sien, sê hy: "Leef in diepe afhanklikheid van my en ek sal by jou wees." Hierdie is my hartsbegeerte, Here, elke dag U net by my en ek in afhanklikheid van U, sodat my woorde, my dade, my lewe diepe vrug sal dra wat lewens verander. As dit jou begeerte is net soos myne, kom ons bid dit nou saam. Afhanklikheid van hom. Hy is die wynstok, ek is die loot, ek kan niks doen sonder hom nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vandag weer dag wat voorlê, werke, take, opdragte, uitdagings, in my eie krag kan ek dit nie doen, Here. Ek kort U stem, ek kort U inspraak, ek kort U hand in my lewe. Daai wonderwerke hand, Here. Ons is diep afhanklik van U in alles wat ons doen. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.